Hallo, goeiedag. My naam is Davie Spies van Manne van die Woord. Ons is 'n interkerklike groep manne wat deur Suid-Afrika funksioneer. Nou ja, julle kerk, die NG Garsfontein, het my gevra om op te tree as 'n spreker op julle Mannekamp daar by Garsfontein se manne. Nou ons gaan die 19de tot die 20ste Mei gaan ons 'n Mannekamp hou en die tema gaan wees 'n man na God se hart. Is dit nie fantasties nie? Ek dink die dames gaan almal bly wees oor daai tema. En dan gaan hulle na die plek, is Kamp Reinhard. Dit is nie ver hier van Pretoria af nie. Vrydagmiddag gaan die manne so 5:00 se kant daar inboek en dan hier 6:00 'n lekker vuurtjie en dan gaan ons begin woord vat en dan gaan ons bietjie praat oor skepingsdoel. Waarvoor is jy op die aarde? Wat is God se plan oor jou lewe? Dit gaan baie interessant wees. Saterdagoggend doen ons emosionele bagasie. Dis nou al die dinge wat jy in jou lewe saam met jou dra. Verwerping, minderwaardigheid, al die goeders wat jou beroof om in jou volle potensiaal en kapasiteit te kan beweeg. Nou ons doen met sommer trailers, jy weet, dan sê ons vir jou hak daai trailer af wat jou weerhou om daai wonderlike man te wees wat God vir jou beplan het. Dan doen ons ook 'n ding soos vervul jou potensiaal, vervul jou doel, later die middag. Ons gaan 'n baie lekker kamp hê, lekker met mekaar praat en ons gaan nie net praat nie, ons gaan sommer 'n bietjie ontspan ook. Later die middag hier by 1600 uur 4:00, dis nou die Saterdag, so dis net 2 dae, gaan ons dan 'n lekker afsluiting hou, 'n bietjie getuienis en dan gaan ons vir jou sê dat dis die pad vorentoe. Ons gaan vir jou 'n 10-punt plan gee om jou te help om die pad vorentoe te vat. Wat vir ons baie belangrik is, is jy moet hierdie boodskap hoor, jy moet hierdie video vat en dit na 2 van jou pelle toe stuur, want jy weet, daar's iemand wat jy weet, wat sukkel, wat swaar kry, wat deur egskeiding gaan, wat deur finansiële krisisse gaan. Nou, dis juist daai ou wat daai groot trailer saam met jou sleep elke dag. Weet julle wat, ons wil hom daar by die kamp hê, ons gaan reguit praat, ons gaan mekaar help, ons gaan vir jou bid, ons gaan alles doen om jou te help, dat jy by jou volle potensiaal kom. Wel, dis my story van 'n mannekamp, nie in lank nie, nie in kort nie, maar net om vir jou te sê, ons sien uit om jou te sien, en jy moet onthou, jou beste lê verseker nog voor. Tot ziens, ek kan nie wag om jou te sien daar by Kamp Reinhard nie. Van my, Davie Spies, ek bly in Moreletta, geseënde dag vir jou.